Kom ons bid saam. Hemelse Vader, sal U die dien seën, die woord seën, Here, sal U deur my praat, Here. Laat U wil in U hart deur hierdie boodskap sal kom. Ek vra dit in Jesus se naam alleen. Amen. Ek wil vanoggend met julle gesels oor wat is jou werklikheid? Hier's 'n prentjie wat ek gekry het op die internet wat so die waarheid van die werklikheid vir my oopmaak. Dat die vyand probeer vir ons 'n prentjie skilder, maar God het vir ons 'n realiteit wat ver bo wat ons kan bid of dink is, dat agter hierdie prentjie wat die vyand probeer skilder, is die werklikheid wat God vir ons beplan het. En 'n manier hoe die vyand dit doen is deur gebruik te maak van die TV en sosiale media, al daai klas van dinge. Hy probeer ons beïnvloed om die wêreld te sien op 'n ander manier as wat God regtig vir ons beplan het. Ek wil vir julle 'n stukkie lees wat C.S. Lewis geskryf het in sy Screwtape Letter boekie. Nou, dit het so vir my die waarheid laat uitstaan van die situasie wat ons in die wêreld onsself bevind. Hierso staan, be sure that the patient remains completely fixated on politics, arguments, political gossip, and the obsession on the faults of people they have never met serves as an excellent distraction from advancing in personal virtue. Nou, hoeveel keer het ons nie al vasgekyk in die politiese realm wat ons onsself invind nie? Of die foute van ander mense wat ons nie eers ken nie, as gevolg van media, wat ons kyk na mense se lewens wat sterre is, byvoorbeeld, wat vir ons op wat ons na opkyk in steede van dit wat God regtig wil doen in ons eie lewe, our own virtual character. En kom ons lees verder. Make sure to keep the patient in constant state of angst, frustration, general disdain towards the rest of human race in order to avoid any kind of charity or inner peace from further developing. As ons kyk na goeters soos die politieke situasie, byvoorbeeld in Amerika, selfs Suid-Afrika, as mens kyk na die media, as mens politieke partye sal uitwys, of byvoorbeeld as ek die woord senekal gebruik, watse emosies word dan in jou, of watse woorde kom in jou op? Of die US elections, watse gevoel bring dit op by jou? Daar's 'n klomp goeters wat ons weerhou, wat die vyand gebruik om ons te weerhou van dit wat God wil doen in ons lewens. Hy wil ons vreugde steel, ons vrede steel, en hy gebruik baie keer die media om dit te doen, of mense wat ons vertel van goed wat gebeur het met hulle, en dan neem ons 'n vens teenoor iemand anders. Kom ons lees verder. Ensure the patient continues to believe the problem is out there in the broken system, rather than recognizing there's a problem with himself. Nou, dit is vir my baie belangrik vandag, dat daar is 'n fout met my persoonlik en ek moet daaraan werk. Ek moet vergeet van die systeem wat gebroke is en toelaat dat die Here my gebroke self beïnvloed. En 'n prentjie van hoe dit lyk wat die vyand wil doen is in 2 Konings vir my vasgevang. Die realiteit van Elisa was anders gewees as die realiteit, dit wat hy ervaar het in die fisiese realm. En die kontras tussen sy dienskneg en Elisa. Nou, wat gebeur het is, die koning van Aram het 'n lokval gestel vir die volk van Israel, en Elisa het gekom en vir die koning gesê, moenie daai pad volgie, want die vyand wag vir jou. En die koning het so kwaad geword en gesê nou, en vir sy eie mense gevra, sy eie weermag, wie gee vir die Israeliete hierdie inligting? En toe sê hulle vir hulle, nee, dis die man van God, Elisa. Die Here sê vir hom wat gebeur, en hy sê vir die koning. So toe kom die koning met hierdie plan. Hy sê, vind uit waar is die man, dan gaan ons hom doodmaak.
En hier volg ons nou op by die story by vers 14 van 2 Korintiërs 6. Een nag stuur die koning van Aram toe 'n groot leer en baie perde en strydwaens om die dorp te omsingel. Toe die dienaar van die man van God die volgende môre vroeg opstaan en buitentoe gaan, sien hy oral net troepe, perde en strydwaens. Benoud roep hy vir Elisa, "Ag meneer, wat moet ons nou maak? Hoeveel keer voel ons nie in ons eie situasie en die realiteit wat ons onsself in bevind, ag Here, wat moet ons nou maak nie?" Toe die Arameese leer nader kom, bid Elisa, "Here, slaan hulle tog met blindheid." Die Here het gedoen soos Elisa gevra het. En dan gaan ons na vers 16 toe en hier sien ons Elisa se realiteit of werklikheid. Moenie bang wees nie, sê Elisa vir hom. Daar is meer aan ons kant as aan hulle kant. Toe bid Elisa, "Here, maak tog sy oë oop sodat hy kan sien." Die Here het sy dienaar se oë oopgemaak. Toe hy opkyk, sien hy dat daar baie perde en strydwaens van vuur op die heuwels rondom Elisa was. Vandag kan jy jou naam daar sit. Waar rondom Elisa was, kan jy sê rondom Leon is daar baie perde en strydwaens van vuur. Interessant genoeg sê dit aanvanklik praat dit van die dorp. Het die dorp omsingel, maar hier aan die einde sê dit daar was baie perde en strydwaens van vuur op die heuwels rondom Elisa. So God se realiteit was vir Elisa gewees en die werklikheid was dat God vir hom was. Wie kan dan teen hom wees? So kom ons dan by, om het verder te verduidelik, maak Matteus 13 vers 20 tot 21 bring vir my tot op 'n plek om te verstaan die goed van hierdie wêreld beïnvloed ons partymal om God se realiteit of werklikheid prys te gee om vas te hou dit wat die vyand wil doen. Hulle by wie op klipperige grond gesaai is, is die mense wat die boodskap hoor en dadelik met blydskap aanneem. Maar hulle wortels gaan nie diep nie en hulle hou net vir 'n rukkie. Sodra daar swaar kry of vervolging ter wille van die boodskap kom, struikel hulle in hulle geloof. Die engel sê dit so mooi, it's the cares of this world. Wanneer die goeders van hierdie wêreld te swaar raak, dan begin ons twyfel in ons geloof. Ons begin twyfel in die werklikheid dat God regtig vir my is en dat hy alles ten goede laat meewerk. Vandag wil die Here ons fokus weer terugbring na hom toe. Net soos Openbaring 2 vanaf vers 4, Openbaring 2 praat die Here met die kerk en hy sê vir hulle, julle doen al hierdie goeders reg voor vers 4. Dan sê julle dit gedoen en julle doen dat reg en hieroor is ek op julle trots, maar, en dit is die kruks van vandag, sy julle boodskap is, maar, ek het hierdie een klag teen jou, dat jou eerste liefde versaak het. Nou die liefde woord, die woord vir liefde in Grieks is agapei. Nou agape is gewoonlik God se liefde teenoor die mens, dat hy die beste vir die mens wil hê. Maar in hierdie konteks praat dit van ons liefde teenoor God. Dit is die liefde hier is toegeneentheid, welwillendheid en liefde. En dit praat van wie ons kies om lief te hê en mee tyd te spandeer. Hoe gaan dit vandag met my en jou liefde vir die Here? Hoe gaan dit met daai tyd wat jy wil spandeer? Waaraan kies ek om my tyd te spandeer? Wat trek my hart? En in watse rigting trek my hart? Trek dit na God toe of na ander dinge toe? En dan in vers 5 sien ons die oplossing vir die probleem. Dink terug aan hoe ver jy uitgesak het en kom tot inkeer en doen weer wat jy aan die heel begin gedoen het.
Anders kom ek na jou toe en sal jou kandelaar van sy staanplek af verwyder as jy nie tot inkeer kom nie. Kom ons kyk bietjie wat het Matthew Henry, die teoloog, geskryf in verband met hierdie twee versies. Hierdie vermelding in die skrif van Christene wat hul eerste liefde verlaat, berisp diegene wat daaroor praat met onverskilligheid en probeer sodoende om verskilligheid en luiheid in hulself en ander verskoon. Ons verlosser beskou hierdie onverskilligheid as sondig. Hulle moet hul bekeer. Hulle moet bedroef en skaam wees oor hulle sondige agteruitgang. En dit nederig voor God se oë bely. Hulle moet probeer om hulle eerste ywer, teerheid en erns te herstel. Dit is vir my so mooi, ywer, teerheid en erns. God verlang dat ons ernstig tyd met hom wil spandeer, dat ons sag en teer teenoor hom moet reageer en wees. En Hy wil ons herstel. Kom ons lees verder. En moet net so ernstig bid en net so ywerig waak as wanneer hulle die eerste keer in die weë van God vertrek het. As die teenwoordigheid van Christus se genade en gees verlaag word, kan ons verwag dat sy misnoë teenwoordig is. Wanneer ons kom by 'n plek wat ons vrede verloor, ons passie vir God verloor, kan ons verwag daar's 'n fout. En God is ook ongelukkig, want hy is eerstens 'n vader. Hy wil tyd met ons spandeer, soos wat hy met Adam en Eva in die koel van die dag, wanneer die son gesak het, wou hy met hulle tyd spandeer en hy het saam met hulle gestap. Net so ook wil hy vandag tyd met ons spandeer. So kom ons kyk, wat is die pad terug van hier af? Wat is die pad terug na werklike realiteit? Daai tyd toe ek geweet het, my God is vir my en ek is so lief vir Jesus. Die eerste punt is, dink terug, onthou. In my behoefte aan God, is my behoefte aan God meer of minder as toe ek gered is? Dis die eerste vraag wat ek wil vra vanoggend. Wil jy moet terugdink, onthou daai tye, toe jy tot bekering gekom het aanvanklik. Hoe was jou behoefte aan God? En as jy dit vergelyk met vandag, as ek my behoefte aan tyd met God spandeer, vergelyk vandag met toe, is dit meer of minder? Die volgende vraag is, waar lê my grootste behoefte nou? Is dit by God? Is dit by om weg te hardloop van realiteit af, om te gaan stories kyk, of om te gaan bergklim, of te gaan fietsry, of te gaan draf, of is dit in my stokperkies? Dan die laaste vraag is, wat het verander tussen nou en toe ek eers tot bekering gekom het? Wat is daai ding wat verander het? Waar het my passie heen gegaan? Wat is nou my hoofpassie? Ons moet ons prioriteite regkry. My prioriteit moet eerstens God wees. Dan moet dit my vrou en my gesin wees. Daarna moet dit my medemens wees. Gelowiges en dan so aan en so meer. Maar eerstens moet ek God sit. Jy moet die Here jou God hê, lief hê met jou hele hart, jou hele siel, met al jou verstand. Is my prioriteite nog reg? Of het ek gefaal daarin? Die volgende punt is om te bekeer. Bekering behels verandering van denke, hart en rigting. Met ander woorde, ek is besig om in hierdie rigting te dink. Ek is so besig met die politieke situasie, ek is so besig met my stories, of ek so besig met my stokperkie.
dat my hart, dit wat my hart van oorloop, praat ek die hele tyd oor. Toe ek tot een keer gekom het, het ek allemaal vertel van Jesus en hoe wonderlik hy is. Ek sê nie, ons moet so spiritually minded wees dat ons of no earthly good is nie. Nee, glad nie. Ek sê, ons moet een balans vind, maar ons prioriteite moet reg wees. Verlaat die gedagtes, gesindhede en optrede wat my aandag weggetrek het van die liefde vir God van my hart af. Met ander woorde, ek moet omdraai in my hele wese. Ek is hierso en bekering beteken om te draai. Let wel, in hierdie context praat het nie van mense wat nog nie die Here ken nie. Het praat van gelowiges. Bekering is selfs belangrik in ons stap met die Here. Ja, dit is vandag nog nodig. Ek moet vandag nog tot inkeer kom, wanneer ek kies op die verkeerde pad te loop. En dan, nadat ek om vergifnis gevra het, is het belangrik om God se vergifnis te ontvang. Nou, die derde stap is soos volg. Dit sê, doen wat jy aan die begin gedoen het. Met my prioriteite in orde kry. En een goeie vraag om dit te beantwoord is, wat het ek gedoen nadat ek die eerste keer tot bekering gekom het? Het ek nie een dieper behoefte gehad aan Godse woord, om het te verslind, om te verstaan wie is Jesus Christus nie? Wat se prijs het hy betaal? Wat beteken het? Hoe moet ek nou lewe? Dan moet ons besef, dit is harde werk, dit kom nie vanself nie. Werk beteken dit verg inspanning. En die laaste deel wat hiermee saam is, is wat se aktiwiteite ek moet doen, so dit praat van aktiwiteite. Die woord sê, doen dit wat jou hande vind om te doen. Met ander woorde, doen jou werk, soos vir die Here. Doen alles wat jy aanpak, soos vir die Here. Maar wat se aktiwiteite bevorder my verhouding met God? Een wat vir my baie beteken is aanbidding. Om Here te loof en te prys en musiek op te sit. Hoeveel keer het ek om nie geloof en geprys toe ek eerst tot bekering gekom het nie? In gebed spandeer, ek onthou ek sou ure op my knieën spandeer het om tyd met God te spandeer, om sy hart te soek, om sy teenwoordigheid te soek. En een van ons grootste aanslae vandag is op ons tyd. Ons is so besig met allerhande goeders, dat ons mis ons tyd om God se woord te spandeer. Wanneer ons praat oor God tyd en God se woord spandeer, beteken dit om sy woord te bestudeer, om het te memoriseer en dan natuurlik daaroor te dink, na te dink en te sê, Jog Heere, praat met my oor hierdie vers, oor hierdie teks. Ander aktiwiteite wat ons kan doen is vas, om te gee van ons tyd, van ons geld vir die kerk, om te dien, om betrokke te wees in jou gemeente, maar ook betrokke te wees in jou gemeenskap. En dan is 'n belangrike een wat rarig in hierdie tyd van ons probeer weggeneem word, is om tyd met mede gelowiges te spandeer. Die woord praat van gemeenskap met die gelowiges, met mede gelowiges. Ons moet mekaar kan opbou, ons moet mekaar kan vertel, hier sukkel ek mee, en ons kan mekaar vir mekaar bid en opbeur. Ons is geroep daartoe, ons is 'n liggaam. Die voet kan nie vir die toon sê, hy het om nie nodig nie, anders verloor die balans. Die oor kan nie vir die neus sê, hy het om nie nodig nie, ons het mekaar nodig. Juist as gevolg van verskillende sienings en persoonlikhede, vul ons mekaar aan om dit wat God wil doen in sy kerk, in die wêreld te kan bereik. Ons het mekaar nodig. So vir oggend wil ek saam met jou bid, en my bid. Die Heer het met my gepraat die laaste ruk, want die mens word so vasgevang in die dinge van die wêreld, dat die mens vergeet, want dit wat werklik belangrik is, dit wat die media, dit wat
alles mense om jou die hele tyd oor praat, begin ons realiteit, ons werklikheid oorweldig, dat het is, soos die prentjie heel aan die begin, as mens die weil, die foto of print of skilderij kan optel, sal mens sien, wow, daar is soveel groter werklikheid. Vyand kom om klippe in ons pad te sit, maar deur Godse gees word ons berge een vlakte. Kom ons bid saam, Hemelse Vader, ek bely dat ek so vastgevang kan wees vandag in dit wat die media, wat die vyand, wat ander mense vir my die prentjie skilder van die werklikheid van my lewe, van ons lewe, Here, dat ek u prentjie mis wat u werklik wil doen. Here, help ons om 'n nuwe perspektief te kry. Ons bely vandag. Ons kom tot inkeer, ons bekeer onsself van dit wat ons harte en ons gedagtes op plaas, Here. Here, ons kies om op Jesus te fokus. Soos wat u Petrus uitgeroep het, en hy op die water begin loop het, en uit sy werklikheid wat Jesus was verloor het, het hy begin sing. Here, baie van ons insluitend my voel dat die werklikheid meer werklik is as u woord. Here Jesus, sal u ons vandag opnuut kom by die hand vat en optel en saam met ons loop op hierdie smal pad wat u vir ons uitgesit het. Pad van die lewe. Here, ek vra dat u ons harte sal draai vanoggend. Ons skeer ons harte oop as te ware en sê, Here, hier is die waarheid van wat ons sien, wat ons dink, wat ons tyd op spandeer. En ons bely dit. En ons kies om vandag terug te draai en te doen dit wat ons aanvanklik en moes doen en dit te doen wat verhouding met u bevorder. Here, ek bid dat u vir ons meer tyd in ons dag sal sit. Soos wat ons tyd met u spandeer. Laat ons alles sal kan gedoen kry wat moet gedoen word op ons lysies, Here. Laat ons werk sal kan doen, laat ons verhoudings met mense sal kan doen, dat ons kinders se huiswerk kan help mee en al die ander dinge wat moet gebeur. Vader, laat u die tyd vir ons sal vermenigvuldig in ons dag. Here, ons lê ons harte en ons hele wesens hier weer voor die voete neer en sê, Here, hier is ons. Hier is ek, Here, gebruik my. Help my om die werklikheid wat u vir ons wys, die werklikheid in ons lewe sal begin word. Lei ons, o Skepper Gees. Here, Jesus het gesê, is tot ons voordeel dat u gaan, want die Heilige Gees sal kom en hy sal ons in die volle waarheid lei. Here, help ons om die waarheid van ons werklikheid, van ons omstandighede te sien deur u oë. En nie deur die klappe wat die wêreld vir ons en die duiwel vir ons wil gee, om nie u lig te sien, Here. Sal u kom in ons duisternis en het lig maak, sodat ons die pad met volharding kan voltooi en met ywer. Ek vra dit in Jesus se naam alleen. Amen. Mag jy 'n geseënde week hê. Alle voorspoed en seën, mag die Here se aangesig oor jou skyn. En hy is met jou. As God vir jou is, wie kan teen jou wees? Geseënde week. Shalom.